Tilly Zuid-Afrika het streekvoorzitters in elkeen van die streken. En in die centraalstreek, wat dan nou die sogenaamde Gauteng insluit, is meneer Wannie Skribante ook voor die 9e keer als streekvoorzitter aangewys. Wannie, baie geluk daarmee. Baie dankie. Jy is ook vir 'n geruime tyd al op die dagbestuur van Tilly Zuid-Afrika. Dis korrek, ja. En dit beteken elke maand diep dink en planne maak. Dit is waar, dit is gewoonlik 'n baie op die agenda wat vir ons maar bietjie moeilik is om deur te werk. Kan het verstaan, jy het in die sentraalstreek nogal eintlik 'n suksesvolle jaar agter die rug gehad. Ja, nogal ja. Vertel vir ons 'n bietjie daarvan, jy hoef nie beskeie te wees nie. Ag, nee, ek gisteraan na die competities kyk wat gewen is, dink ek sentraal het goed gedoen. En wat ek my baie trots maak van sentraal is, dat ons hier projekte het, wat additionele fondse vir die TLI inbring, vir 'n klomp boere wat grond kry en dan plant hulle mielie, soja en so aan, en dan ten bate van TLI. En dit het 'n beduidende bedrag ingebring, ek dink is amper R800.000, wat ingebring het, wat ons koffers styf, wat ons brood nodig het, en ek is baie, baie trots op my streek wat dit reg gekry het. En dan is julle ook aangewys as die streek, as die sal ek maar sê, die best presterende streek in terme van verskeidenheid aspekte. Ja, dit is so, en ek is eindelijk beskeie daaroor, want as dit nie vir my streekbestuurder, hulle net duplessie was nie, sou dit nie naaste by so gewees het nie. Sy hou die luiseltjies baie mooi vas. En ek dink die eer gaan eindelijk na haar toe. En dat sy die ledegelde opvolg en wat sy ook al alles doen daar. Nou, julle het eintlik geografies die kleinste provinsie wat julle het. Toch het julle een baie goeie ledebasis. Is daar nog plek vir verbetering en uitbou daar? Baie beslis. Daar is ongelukkig by ons nog steeds half dormante streke wat ons nou aan werk. Ek is baie trots op dat een van die jong boere wat ek dink tweede prys gekry het gisteraand, sy nuwe oukie in 'n gebied waar die boereverenigingsbasis dormant geraak het. En ek sien uit daarna dat ek hom kan aanvier dat ons die dinge weer in die gang kan kry daarso. Dit is bietjie daai Kreeusdorp area, so bietjie sleg, Magaliesburg. Maar ons werk daaraan en ek dink daar is altyd plek vir verbetering. Dat ons het, want daar is nog 'n klomp mense wat maar net rugryers is en nie by ons is nie. Wat sou in 'n enkele woord jou grootste uitdaging vir die nuwe termyn wees? Tyd om alles gedoen te kry, dis 'n groot uitdaging. Wat se naam, maar ja, nee, ek dink, ja, tyd en dan dat die ou mense net kan by mekaar kry om dinge aan die gang te kry. Dit, hoe eet jy olifant, hapie vir hapie, is net om te begin eet, is waar die probleem is. Nou ja, sterkte, en ek hoop nie, jy eet soveel dat jy uiteindelik soos olifant lyk nie, word met alle respect. Ek is nie ver weg daarvan of nie. Ons het gesels met meneer Wannie Skribante, wat nou weer aangewys is, as die streekvoorsitter van die sentraalstreek van TLI Zuid-Afrika.